al 'n liberating experience. Ek het gelukkig verskriklike professionele akteurs reg rondom my gehad. Swaargewigte soos André Konendaal is in die reeks. Natuurlik Dirk Stols, Lou Venter. So jy weet, met so professionele span mense, dink ek kan 'n ou enigiets wat reël lyk. Ek is 40 hierdie jaar, so dit voel nie meer asof ek is nou 'n klein dogtertjie en ek moet nou alles net klein speel nie, maar dit was 'n ongelooflike ervaring geweest. Ek het my ouers gebel nadat ons die scène geskiet het en vir my pa gesê parental guidance advice beteken my ma en pa moenie daarna kyk nie. So ek het hulle mooi gevra, hulle moenie daarna kyk nie. Kyk, ek het al my klere aan, jy kan niks sien nie. Dit is net 'n toneel wat vreeslik wild gevry word, maar ek dink nie mens wil jou ma en jou pa met jou so sien vry nie. Net soos jy nie jou ma en pa so wil sien vry nie. Ek leer so vreeslik baie in hierdie reeks elke dag. Omdat die karakter wat ek speel heeltemal my teenoorgestelde is, moet ek so hard werk om iets te vind wat ek kan aanklank vind by hierdie karakter. En tog, weet jy, mens moet nooit 'n karakter beoordeel nie, want ons iets van ons almal in iemand anders. Ek dink nie aan myself as suksesvol nie. Jy weet, elke dag kom met sy eie uitdagings. Elke dag is iets heeltemal nuut weer vir my. Maar wat ek weet wat wel waar is vir my is, ek lewe met 'n ongelooflike passie, met 'n gevaarlike sport, 'n ongelooflike liefde vir uitdagings en adrenalien en nuwe goed. En ek dink dis maar wat so baie dinge laat gebeur in 'n ou se lewe, is omdat jy so baie verskillende goed probeer nastreef. En dan is daar ook hierdie Twitter afkorting FOMO, fear of missing out. Nee, mens is trots op wat jy doen. Die groot ding met liefdadigheid vir my is, alles het outomaties gebeur. Jy weet, ek was outomaties op die platform geplaas vandat ek 11 jaar oud is. Dan word jy net soveel makliker uitgedaag deur die publiek of deur mense wat jou uitnooi na goed toe. Dit is nog steeds jou vrye keuse om betrokke raak of nie, maar ek voel al skuldig as ek nie betrokke raak, as ek gevra word vir iets. Kan ek nie sê, ja, ek kan nie sê, ek sê nie meer. Maar daar is soveel beautiful goed wat resoneer met my. Ek weet net, al hierdie liefdadigheidswerk, as ek enige van dit gedoen het, weet jy goed dat dit my voel. So mens is amper half, mens voel amper half skuldig, want daai liefdadigheidswerk vorm jou op die einde van die dag en dien jou.